Ons kyk nou na die deling van 'n 3-syfergetal deur 'n 1-syfergetal. Onthou in 'n deelsom die spesiale name vir elk van die syfers, die deeltal, die deler en die kwosiënt. Die geheim van 3-syferdeling is om die bekende veelvouder van die deler net bo die deelsom neer te skryf. Die sommetjie wat ek vir julle gaan wys in 'n video is 318 gedeel deur 6. Eerste wat ons doen is om dan 6 se veelvoude hier reg bo die som netjies neer te skryf. Goed, die sommetjie wat ons gaan doen is 318 gedeel deur 6. Die heel eerste ding wat ons die kinders geleer het, is skryf die veelvoude van 6 op die papier neer. Net bokant die 6, gaan jy dan, jy skryf gou 6 se veelvoude. En ons doen dit sommer so vinnig. Goed, jy kan eintlik maar daar stop, want ons is verby 31. Dan kyk jy na die eerste twee syfers, dis die 31, en jy soek of daar wel 31 is. Daar is nie 31 nie, maar hy pas net tussen die 30 en die 36. So dan gebruik ons die veelvoud net kleiner, en dit is 30. So ons deel hierdie getal op, is dan sit 'n 0 aan die 30, dis 300, plus 18, gee saam vir my 318. En nou weet ek, 18 kan ook deel deur 6, 3 keer. En 300 kan deel in 6, want 30 is 'n veelvoud van 6. Dan deel ek beide deur 6, is 300 gedeel deur 6, plus 18 gedeel deur 6. Goed, hierso my antwoord is hoeveel? Maal 6 is 30, 5 maal 6 is 30. Goed, maar daar is 'n 0 by, so dis 50 maal 6, gaan vir my 300 gee. En 18 gedeel deur 6 is 3. So die antwoord is 53. Goed, in stede daarvan om die twee getalle langs mekaar te skryf, leer ons ook die kinders dat jy dit onder mekaar kan skryf. So dit kon ook so gelyk het. Dan is dit 300 gedeel deur 6 en 18 gedeel deur 6 en dan beide die antwoorde 50 en die 3 wat jy by mekaar tel is 53. Goed, belangrikste natuurlik is om die veelvoude van die deler neer te skryf. Kinders wat ek bykom wat nie daai veelvoude skryf en die regte een kies om die getal in op te deel nie, hulle is die kinders wat dit nie gaan regkry in die toets nie. Graad 4, baie sterkte met jou deling. Onthou, baie belangrik, jy moet jou veelvoude baie goed ken.